Môre almal. Morning everybody. Ek hoop dit gaan goed. Kamagelo, ek unmute jou. Môre Kamagelo. Goeiemôre juffrou. Hoe gaan dit? Ek is baie mooi juffrou. Dit gaan goed met my, dankie Kamagelo. Dankie juffrou. Okay, Kia. Hallo Kia, ek unmute jou. Hallo my goeiemôre my vrou. Hallo Kia. Hoe gaan dit met jou? Dit gaan baie goed met my, dankie. Met jou Kia? Ek is baie. Dit gaan voel. Mooi, dankie Kia. Dankie my vrou. Hallo Tokelo, ek gaan jou unmute. Hallo Tokelo, ek kan jou nie unmute nie, maar ek kan sien jy het vir my in die chat hallo gesê. Goed, Piwa, ek unmute jou. Môre juffrou. Môre Piwa, hoe gaan dit? Goed, en jy? Goed, dankie. Dankie juffrou. Dankie Piwa. Malori, ek gaan jou unmute. Hallo juffrou. Hallo, gaan dit? Goed en jy juffrou? Dit gaan goed met my, dankie. Dankie juffrou. Dankie. Julle is oulik vanoggend. Ek is so bly om te sien julle gesels so lekker saam. Wow. Goed. Is daar nog enige van julle wat gaga wil hallo sê? Is there anybody that quickly wants to say hello before we start? Okay, dit is so koud vanoggend. It's so cold this morning. Daarom begin het al bietjie beter voel. Okay. Askies. Ek wil julle herinner, I would like to remind you guys, ons gaan dit skryf die 22ste Julie. Dit is volgende week woensdag. We're going to write a test. Moet asseblief nie stres oor die toets nie. Please don't stress about the test. Just go and study all of the slides that I'm giving you. Gaan en gaan leer die skyfies wat ek vir julle gee en julle gaan okay wees. Want my toetse is klaar en ingestuur, so ek weet presies wat om vir julle te sê, wat om te leer. Onthou, enige tyd na 12 kan julle op die website gaan. Africa Teen Geeks se website gaan en julle toetse aflaai. You can download the test and they will give you instruction on how to complete it and everything else. Okay. So vandag gaan ons hersiening doen. Today we're going to do some revision. Okay, ek wil net vir julle sê, as julle mooi antwoord en mooi saam met my werk, kan ons môre Kahoot speel. Kia, nee, we are writing on Wednesday. Okay, skryf woensdag toets. Goed. As julle mooi saam met my werk en lekker antwoord en participate in everything, we can play Kahoot tomorrow. Alright. Goed. I'm sorry guys, I just quickly want to fix this. Okay. Goed, in ons toets is daar 3 afdelings. In the test there will be 3 sections. 'N begripstoets, taalleer en 'n visuele teks. A comprehension, language and a visual text. Goed. Hierdie is net 'n voorbeeld van 'n begripstoets. Dis 'n kort begripstoets. It's a very short comprehension test. And I did this with all 3 of my classes this morning. It's just so I can see that you are understanding how to complete a comprehension test. In 'n begripstoets moet ons kyk na die leesstuk en die vrae beantwoord uit die leesstuk. Goed. Onthou, as daar langs die vraag 1 punt is, moet jy 1 ding vir my neer kan skryf.
If there's two marks, you must be able to write down two things or two answers or two facts. If there is three marks, you must write down three answers, three facts, or three sentences, or whatever I'm asking. Please look at the marks. Okay. Okay, good. Let's quickly go on, guys. Die eerste vraag. Okay. Wat ek vandag gaan doen, what I'm going to do today, I'm not going to translate the question. I want to see how well you comprehend the questions en hoe verstaan julle dit, hoe begryp julle dit. Okay, goed. Ons eerste, ek sal, julle moet eerst probeer antwoord. You must try to answer first before I translate the question. Goed. Kom ek lees eerst vir julle die stuk en dan gaan ons die vraagies vra. In oma se handsak. Dit is herfst. Oma het kom kuier. Haar handsak staan op die rak. Ek maak dit oop. Ek kry 'n sakdoek. Die sakdoek is rooi. Ek bind dit om my nek. In die handsak kry ek oma se sonbril. Die bril is blou. Ek sit dit op en kyk in die spieël. Ek lyk mooi. Oma het ook 'n pink oorbel. Sy haal dit uit en sit dit aan my oor. Daar kry ek ouma se lipstifie. Ek draai die lipstifie uit en smeer dit op my lippe. Wat het ouma nog daar in haar handsak? 1, 2, 3, 10 monsters! Die monsters kom saam met my speel. Stop, wat hoor ek? Goed, ons eerste vraag is, wat is die seisoen? Ek sien ek het al 'n paar hande op, prachtig. Ek gaan gou vir Pewa ontmoet, wat Anjoet, wat eerste haar handjie opgesteek het. Juffrou, die seisoen is herfst. Baie mooi, die seisoen is herfst, baie dankie. Meekie. Goed, Kia, ek unmute jou. Daar, dankie mevrou. Dankie Kia. Die seisoen is herfst. Pragtig, die seisoen is herfst. Dankie. Dankie mevrou. Goed. Die seisoen is herfst. Baie mooi, baie dankie. Ons volgende vraag is, wat haal ek eerste uit my handsak of uit my ouma se handsak? Wat haal ek eerste uit my ouma se handsak? Ja, ek unmute jou. Baie dankie mevrou. Handsak staan op die rak. Okay. Handsak staan op die rak. Okay. En kom ek verstaan hom vir jou? What was the first thing that I took out? Ma'am? Yes? The first thing that she took out is a sakdoek. Oh, look. Dankie, Kia. Dankie, mevrou. Oh, look. Goed. Is daar nog iemand wat my gou wil antwoord? A sakdoek. Dankie, Tokello. Goed. Maar Lori, ek unmute jou. Ja, Frank. Ja. Sy haal eerst 'n sakdoek. Baie mooi. Dankie, Frank.
Baie dankie. Dankie, Kamagelo het ook gesê, sakdoek. Julle is oulik, ek sien julle is lus om Kahoot te speel môre. Goed, eerste ding wat, sy uit, wat ek uithaal is een rooi sakdoek. Watter kleur is ouma se bril? Watter kleur is ouma se bril? Kamahelo, ek unmute jou. Dankie, juffrou. Dankie. Hey, ouma se bril is blue. Baie mooi. Dankie. Dankie, juffrou. Goed, is daar nog iemand wat wil antwoord? Kia, wil jy nog 'n antwoord hê? Baie dankie, mevrou. Dankie, Kia. Die ouma se bril is blou. Baie mooi. Dankie. Goed. Wat die kleur is ouma se bril? Ouma se bril is blou. Mooi. Wat doen ek met ouma se oorbel? Wat doen ek met ouma se oorbel? Kia, ek unmute jou. Baie dankie mevrou. Dankie Kia. Die ouma se oorbel se doen is insit dit aan my oor. Baie mooi. Dankie Kia. Dankie mevrou. Goed, is daar nog een van julle wat dit gou wou antwoord? Ok, baie mooi. Ek haal dit uit en sit dit aan my oor. Goed, so dit is basis wat jy kan verwag van 'n begripstoets. This is what you can expect from a comprehension test. It's basically questions that you can go and look for. Dit is vragies waarna jy kan gaan soek. Ok, goed. Die volgende is 'n grafiek. Ons het hierdie grafiek al gedoen in die klas. We have done this in the class already. Die volgende wat jy in jou toets gaan kry is 'n grafiek. Goed, kom ons doen hom gou. Wat dui die grafiek aan? Wat dui die grafiek aan? If you don't feel comfortable raising your hand, please answer me in the chat box. Maar allemaal moet antwoord. Everybody must participate, please guys. Otherwise, we're not going to play Kahoot tomorrow. Then we're going to do revision again. So please participate. If you don't want to raise your hand, then you can just chat, type it in the chat box. Kia, ek unmute jou. Dankie, mevrou. Dankie, Kia. Die grafiek aan in die Nasionale Kruger Wildtuin geseen kan word. Pragtig, dankie. Dankie. Oeps, excuse. Malori, ek unmute jou. Ja, vrou. Ja. Die grafiek is vir die getal wat in die Nasionale Kruger Wildtuin gesien kan word. Baie mooi, dankie. Dankie, juffrou. Kia, het jy nog een vraag? Baie dankie, mevrou. Dankie, Kia. Die grafiek aan van die diere. Baie mooi, dit is 'n grafiek oor diere. Oulik, dankie Kia. Dankie my. Goed, Dr. Kella het gesê about animal. Goed, prachtig. Okay, die grafiek gaan oor die getal wat in die Nasionale Kruger Wildtuin gesien kan word. Dis getal diere wat gesien kan word in die Kruger Wildtuin.
Kan Magella sê vir ons, the chart is about wild animals, baie oulik. Goed, as jy wil weet waaroor gaan hierdie, as jy wil weet waaroor gaan die grafiek, dan kyk jy bo na die opskrif. Dan kyk jy bo na die opskrif. Maar jy is oulik, goed. Ok, ons grafiek gaan oor die getal diere wat in die Kreer Wildtuin gesien kan word. Volgende vraag is, watter twee diere word die meeste gesien? Ok, allemaal tik vir my om in die chatbox. Tik vir my in die chatbox, laat ek kan sien. Ja, dit is 'n graad 6 klas. Goed. Ek ga vir my, laat ek kan sien asseblief. Watter twee diere word die meeste gesien? Kia, ek gaan jou unmute. Die twee diere word die meeste gesien is die sekooi en die olifant. Baie mooi, dankie Kia. Dankie mevrou. Malorie, ek unmute jou. Ja, vrou. Ja. Die twee diere word die meeste gesien is die seekooi en die olifante. Baie mooi, dankie. Dankie, juffrou. Goed, Kamagela het in ons chat vir ons ook gesê, seekooi en olifante. Ek wacht vir allemaal om deel te neem. I'm waiting for everybody to participate, please. Goed, baie mooi, julle. Die twee diere wat die meeste gesien kan word, is seekooi en olifante. Ons volgende vraag is, watter dier word amper nooit gesien nie? Watter dier word amper nooit gesien nie? Kia, ek unmute jou. Baie dankie mevrou. Dankie Kia. Die dier word amper nooit gesien nie is die luiperd. Baie mooi, dankie. Dankie mevrou. Mama, hello, ek unmute jou. Dankie juffrou. Dankie. Die dier word amper nooit gesien is die luiperd. Baie mooi, dankie. Eindelijk, goed, ek unmute jou. Ja, vrou, die dier word amper nooit gesien nie, is die luiperd. Baie mooi, dankie. Dankie, ja, vrou. Goed, die dier wat amper nooit gesien word nie, is die luiperd. Baie mooi, dankie. Ek wil sien dat allemaal antwoord. I want everybody to participate, please. As jy nie jou hand wil opsteek nie, skryf hom vir my asseblief in die chatbox. If you don't want to put your hand up, just write it at least in the chatbox for me. Goed, die dier wat amper nooit gesien word nie, is die luiperd. Watter soort dier staan bekend as die koning van die diere? Daar is bykie dinkvraag. Watter soort dier staan bekend as die koning van die diere? Kia, ek unmute jou. Die koning van die diere is die leeu. Die leeu, baie oulik. Dankie. Dankie, vrou. Baie oulik, Kamagela. Goed, ek unmute jou.
Juffrouw? Yes. Die dieren dat bestaan als de koning van die dieren is de leeuw. Baie mooi, dankie. Dankie, Juffrouw. Topela sê ook die leeuws. Baie mooi. Goed. Goed, okay, so hierdie is die grafiek. This is basically what you can expect. Daar sal 'n grafiek wees wat vir jou opskrifte gee, wat vir jou sê waaroor die grafiek gaan en wat vir jou die verskillende goedjies aandui aan die kante. So you must be able to look at the chart and basically answer the questions about it. Dit is basies hoe ons grafiek gaan lyk in die toets. So jy hoef glad nie te worry oor dit nie. Okay. I quickly want to go over this again. Is daar van julle wat hierdie nog moet neerskryf? Is there anybody that still needs to write this down? Okay. Kom ons gaan gou vinnig deur ons taal. Antoniem is twee verskillende woorde met die teenoorgestelde betekenis. Byvoorbeeld mooi en lelik. Sal almal vir my gou-gou in die chat? Net in die chat? Vir my 'n voorbeeld gee van 'n antoniem. Everybody in the chat, don't raise your hands. In the chat, write me a example of an antoniem, please. Kom ouetjies, as julle Kahoot wil speel, moet julle deelneem. If you want to play Kahoot tomorrow, you need to participate. Warm en koud. Mooi Kahelo, vet en maar. Mooi Kia. If you only partially participate, we're only going to play a partial... gaan ons net 'n gedeelte van die les Kahoot speel. As julle mooi deelneem, gaan ons die hele les Kahoot speel. So dit hang nou van julle af. Swart en wit, baie oulik. Goed, in die chat, net in die chat, tik gaga vir my een voorbeeld van een antoniem. Ok, so julle moet mooi kyk na julle spelling, you must check your spelling, guys. In die chat, skryf gaga vir my, laat ek sien. Juffrou, een voorbeeld vir antoniem is lang en kort. Baie oulik, lang en kort. Baie dankie. Baie dankie, Juffrou. Kia, ek unmute jou. Baie dankie, mevrou. An antoniem from me is dik en dun. Baie oulik. Dankie. Dankie mevrou. Goed, julle is oulik. So klein groot, mooi. Ons volgende woord wat ons gaan beweeg is 'n sinoniem. Twee verskillende woorde met dieselfde betekenis. Two different words with the same meaning, vir byvoorbeeld bly en gelukkig. In die chat skryf gaga vir my. 'n sinoniem. En die chat skryf gaga vir my 'n sinoniem asseblief. Baie dankie mevrou. Dankie Kia. 'n Sinoniem is soen en kus. Soen en kus, dis 'n baie oulike voorbeeld. Dankie. Dankie mevrou. In die chat, kom ouwkies, skryf my 'n sinoniem. Dankie, juffrou. Dankie, Kamagelo. 'N sinoniem is bly en gelukkig. Bly en gelukkig, oulik, dankie. Ehm,
Ons het in ons chat het ons kwaad en ongelukkig. Dis 'n oulike voorbeeld. Mooi. Goed. Is daar nog iemand wat vir my vinnig 'n voorbeeld van 'n sinoniem kan gee? Familie en gesin. Mooi. Goed, ons volgende woord is 'n werkwoord. Dit verwys na iets wat ek doen. Byvoorbeeld, ek hardloop. In jou chat, tik vir my asseblief vinnig 'n sin met 'n werkwoord in. Quickly write the sentence in the chat box with a verb in it. Ja, ek unmute jou. Dankie mevrou. Dankie Kia. Die man 'n werkwoord gesin is die man loop stadig. Baie mooi. Wat is jou werkwoord in daai sin? Die werkwoord is loop. Baie mooi. Dankie Kia. Dankie mevrou. Kama hello, ek unmute jou. Dankie juffrou. Wat is jou sin, Kamagelo? Een hond eet my kos. Ok, baie mooi. En wat is die werkwoord in jou sin? Eet. Prachtig. Dankie, Kamagelo. Hi. Die hond eet my kos. Tokelo het vir ons gesê, ek hardloop mooi. Simon speel met 'n bal, daar is 'n mooi voorbeeld. Die man staan, dit is ook oulik. Goed, Kia, ek gaan jou aanmeet. Baie dankie, mevrou. Dankie, Kia. En werkwoord gesin is, die man skryf vinnig. Ok, en wat is jou werkwoord in daai sin? Skryf. Mooi. Dan sê dankie Kia. Dankie mevrou. Jy kan maar hello, ek unmute jou. Dankie mevrou. My werkwoord is die man hardloop vinnig. Mooi. En wat is jou werkwoord? Hardloop. Baie mooi, dankie. Dankie mevrou. Ok, oogriek. Ja, ja. Dankie mevrou, baie dankie mevrou. Een werkwoord gesin is die kind eet sy kos stadig. Eet sy kos stadig. Sy kos stadig. En wat is jou werkwoord in daai sin? Eet. Mooi, eet. Dankie Kia. Dank. Ok, voordat ons aangaan, wil ek eers gegaan vir allemaal een kans gee. Ek hardloop, is ek in die huis, dis hardloops mooi, ek spring oor die bal, baie dankie Sibu, spring. Goed, Kia het, ek skryf vinnig, julle is oulik. Goed, ons volgende woord is 'n bywoord. Nou die bywoord vertel ons meer van die werkloop. Ek hardloop. Hoe hardloop ek? Ek hardloop stadig. Goed. Skryf vir my vinnig in die chat jou voorbeeld van 'n bywoord neer asseblief. Kamagelo, ek gaan jou unmute. Dankie juffrou. Wat sê Kamagelo? Die meisie waar 'n blou rok. Jy gee nou vir my 'n voorbeeld van 'n byvoeglike naamwoord. A bywoord tells you more about the verb. So, jy kan sê, die seun hardloop. Hoe hardloop hy? Hy hardloop vinnig. The boy is walking. How is he walking? He's walking slowly. Die meisie hardloop vinnig. Mooi. Wat gaan jou bywoord wees in daai sin, Kamagelo? Vinnig. Pragtig. Dankie. Dankie vir. Ok, julle moet mooi kyk dat julle nie te mekaar raak nie, hoor. Goed, ja, ek unmute jou. Dankie mevrou. My bywoord sinne. No, my bywoord
gesin is die kind skryf sy die skin die sien skryf sy boek sy werk stadig. Goed, mooi. Hy skryf, hoe skryf hy stadig? Oulik. Dankie Kia. Dankie mevrou. Ek kan mute jou. Ja, vrou, my voorbeeld is die meisie loop vinnig. Baie mooi. En wat gaan jou bywoord wees in jou sin? Vinnig. Mooi. Baie dankie. Dankie, ja, vrou. Goed. Ek is please don't get confused met 'n bywoord en 'n byvoeglike naamwoord. 'N Bywoord vertel ons meer van die werkwoord. The adverb tells us more about the verb. So you need to have a verb in your sentence to be able to use the adverb. Goed, julle moet mooi kyk. Okay, ons volgende woordjie waarna ons gaan is 'n selfstandige naamwoord. Dit verwys na iets wat jy kan sien en voel. Byvoorbeeld die kind eet roomys. Jy kan die kind sien en voel. Jy kan die roomys sien en voel. Dan gaan daai twee jou selfstandige naamwoorde wees. In jou chat skryf vinnig vir my 'n voorbeeld neer asseblief. Ja, ek kan mute jou. Baie dankie mevrou. Is 'n selfstandige naamwoord. Gesin is die kind eet sy lekker kos. Mooi. En wat gaan jou selfstandige naamwoorde wees in daai sinne? Kind en kos. Lekker kos. Baie mooi. Baie mooi, dankie Kia. Dankie mevrou. Kamma hello, ek unmute jou. Dankie mevrou. Yes. My selfstandigste naamwoord is die mense speel sokker. Mense speel sokker. Okay. En wat is jou selfstandige naamwoord in daai sin? Mense en sokker. Okay. Sokker kan nie 'n selfstandige naamwoord wees nie, want jy kan hom nie voel nie. But if you said die mense speel met die sokkerbal, dan is hy 'n selfstandige naamwoord. Maar die mense is 'n selfstandige naamwoord. Baie mooi, dankie dat jy probeer het, Kamagello. Dankie, mevrou. Okay, en ons chat het ons, die hond eet seker sy kos. Goed, die hond en kos sal dan 'n selfstandige naamwoord wees. Dan het ons die seun eet kos, die seun en kos, baie mooi, sal 'n selfstandige naamwoord wees. Kia, ek unmute jou. Baie dankie mevrou. Dankie Kia. Die seun my selfstandige naamwoord gesin is die seun speel with his no it the seun speel with sy sokkerbal. Mooi, die seun speel met sy sokkerbal. Wat is jou selfstandige naamwoorde in die sin? Die selfstandige naamwoord in die sin is kind, kind en sokkerbal. Sokkerbal. Dankie Tia. Dis mooi. Dankie mevrou. Goed. Die vis swem in die water. Dis 'n oulike sin want vis en water gaan dan jou selfstandige naamwoord wees. OK. Ons volgende woord is 'n byvoeglike naamwoord. 'n Byvoeglike naamwoord vertel ons meer van die selfstandige naamwoord. Byvoorbeeld, die oulike kind eet lekker roomys. Goed. Dit is 'n oulik, dis 'n kind. Hoe is die kind? Hy's oulik. Ons het roomys. Hoe is die roomys? Dis lekker.
Goed, een bijvoeglijke naamwoord. Vertel ons meer van een zelfstandige naamwoord. In jouw chatbox schrijf Gaga van mij alsjeblieft een zin met een bijvoeglijke naamwoord in. Ja, ik unmute jou. Dank je, mevrouw. Mijn bijvoeglijke naamwoord zin gezin is die mooie dochtertje dra een blauw rok. Baie mooi. Die mooie dochtertje dra een blauw rok. Wat er woorde in die zin is een bijvoeglijke naamwoord? Excuse me, vrouw, dit is my sister. Is okay, ek het geskrik, jong. Okay, watter woorde in jou sin is 'n byvoeglike naamwoord? Die byvoeglike naamwoord is die byvoeglike naamwoord is mooi en blou. Mooi, dankie, Kia. Dankie, my vrouw. Oepsie. Kan maar hallo, ek gaan jou unmute. Dankie, juffrou. Dankie, kan maar hallo. Die meisie waar een mooi swart rok. Dis oulik, wat een van die woorde is jou byvoeglike naamwoorde? Meisie en mooi. Die byvoeglike naamwoord daar gaan wees is mooi, want hy beskryf die meisie, en swart, want hy beskryf die rok. Baie dankie, Kamagelo. Dankie, juffrou. Okay, so julle doen goed. Onthou, dit is die type vraag wat ek in die toets sal vra. So as julle julle antwoorde kan gee in die klas, is dit precies wat jy gaan kry in jou toets. Goed. 'N vugwoord is se funksie is hulle heg twee woorde aan mekaar. 'N conjunction puts two sentences together and make it one. Onthou, 'n voegwoord het altyd 'n komma voor hom, behalwe die woord en. Die woord en kry nie 'n komma nie. Everybody must type a sentence for me. I want to see the spelling met 'n voegwoord in. Skryf vir my 'n sin met 'n voegwoord in asseblief. Ek wil hê julle moet hom vir my tik, laat ek die spelling gou kan kyk asseblief. Kia, I'm going to lower your hand because I want you to quickly type it for me so I can check the spelling of this sentence. Okay, ek wil die sinskonstruksie en die spelling gou kyk. So tik vir my asseblief 'n sin met 'n voegwoord in jou chatbox. Kom, oukies. Die kar is rooi. Jy kan sê en die bus is die kar is blou en die bus is rooi. Oulik. Mooi probeer. Dankie Tokelo. Is daar nog iemand wat vir ons kan skryf wat ons gaan tik? Kom ouetjies, julle moet deelneem. As julle nie deelneem nie, speel ons nie kahoot nie. Ek is ernstig daaroor. Ek wil sien dat almal deelneem. Kamagelo, Kroonstad is warm, maar Pretoria is koud. Pragtig, Kamagelo. Just check that your comma is in front of the conjunction. Maak het seker jou comma is voor die voegwoord, maar dankie dat jy my geantwoord het. Dis mooi. Sibu sê, die seun eet sy kos, want sy is honger. Jy kan sê, die seun eet sy kos, want hy is honger. En jy kan onthou om die comma voor die wand te sit, Sibu. Dankie vir jou sin, dis baie mooi. Kia. Kia is gehoorsaam, maar Kamu is stout. Onthou jou komma, Kia. Dankie vir jou sin, jong.
Okay, nog een of twee van julle wat gou vir ons wil antwoord asseblief. Oké, dan gaan ons aan beweeg. Dankie julle. Goed. Ons volgende woord is 'n homofoon. 'N homofoon klink dieselfde, maar die spelling en die betekenis verander. 'N homofoon. It sounds the same, but the spelling and the meaning is different. Oké. Goed. Ek wil julle hê julle moet mooi kyk, dis die verskil tussen homoniem en homofoon. Daar's 'n verskil tussen homoniem en homofoon. 'N homoniem is twee woorde wat dieselfde gespel word en dieselfde klink, maar net die betekenis verskil. 'N homoniem is two words that spell the same and it sounds the same and the meaning's different. Well, in a homofoon, klink dieselfde, it sounds the same, but the spelling and the meaning is different. Okay, goed. Kia, ek gaan jou unmute. Ons het nog 1 minuut oor. Baie dankie mevrou, my homofoon is soen en kus. Soen en kus. Hy gaan nie dieselfde wees nie, hy gaan 'n sinoniem wees, jou soen en kus, Kia, hoor. Oh, sorry mevrou. Dis ok, dankie dat jy geantwoord het. Oh, boks en boks. Ok. Boks en boks. Quickly type it for me so I can see the spelling. Ok, man. Oukies, ek wil hê julle moet mooi kyk na hierdie twee, die homofoon en die homoniem. 'N homofoon klink dieselfde. It just sounds the same, but the spelling and the meaning is different. 'N homoniem is sounds the same, it's spelled the same, but the meaning is different. So please look at those two so you guys don't get confused. Julle, ek gaan my e-pos in die, I'm putting down my email in the chat box. Ek sit my e-pos in die chat box. As julle enige vrae het, while you are studying, please, I don't mind if you contact me. If you have any questions while studying, please just ask. I don't mind. Okay. Goed, julle, die klas is verby. Dankie dat julle gekom het. Thank you guys for coming. I'm looking forward to seeing you guys. Books and books. Yes, it's spelled different and it's different meanings. Good, Kia. Just remember that you must do the in Afrikaans. Maar daar is mooi. Dankie, Kia. Letlotle. We are writing exam on Wednesday next week. Anytime after 12, you can go download your test. Okay. Dankie julle. As julle enige vrae het, kontak my asseblief. Hier's my e-pos. If you have any questions, please just mail me. I don't mind. Ek hoop julle het 'n baie lekker dag. Dankie dat julle gekom het. Bye.